Maar voordat ek gaan deel vanoggend, het ek 'n ingevoerde prediker wat eers vir ons 'n Moedersdag voorrede, of hoe noem hulle dit altyd? Voorlesing, of ja, maar dis nie, hy lees dit nie voor nie, is iets uit sy hart uit. So dames en here, Marno vir die ma. Het jy geweet, Mariet? So het hulle jou amper gevang, of het jy raad? Boys nou daar geluister. Okay. Nou toe, vir al die moeders hier so, is dit nie 'n mooi seun hierdie nie? 'n Vreeslike mooi kind. Dankie. So vir al die moeders, is dit net vir jou? Nee, dit is vir al die moeders, maar dis uit ervaring uit wat ek ook. Wat is 'n moeder? Die ondersteuner van die huis. Die trooster as iemand seer het, die persoon wat snotneusies skoonmaak, die persoon wat almal se magies volhou, die skouer waarop jy kan huil, die motiveerder wanneer jy twyfel, die hoeksteen van elke huis, die kwaai oog wanneer het nodig is. Dan die een wat boutjies vryf. Die een wat boutjies vryf nadat papa pak gegee het. Die persoon wat drukkies altyd verniet is. Die persoon wat doekies sal skoonmaak. 'n Seentjie se eerste liefde. Okay. 'n Moeder is 'n kosbare geskenk wat van die Here af. Adam het 'n bruid gekort en genodig. Jesus het sy bruid lief, so lief dat hy sy lewe vir haar gegee het. Dit wys ons net hoe verskriklik kosbaar 'n bruid en 'n moeder is. My slot is iets waar julle almal kan gaan dink. Jesus kon met 'n donderstraal gekom het, maar hy het gekies om deur 'n vrou te kom as 'n baba, sodat die vrou 'n mamma kon wees vir hom. Dit beteken definitief 'n mamma is baie belangrik en baie nodig. Dankie mamas vir al julle liefde, al julle omgee en al julle trane en al julle ondersteuning. Dankie ons grote God, almagtige hemelse Vader vir elke mamma, Here. Dankie dat U ons huisgesinne seën met 'n moeder. 'n Ma is definitief nodig om ons magies vol te hou en ook definitief nodig vir die kwaai oog. Baie dankie, Here, vir alles wat U vir ons doen. Dankie vir U liefde en U seënings. Ek bid dat U met ons sal gaan, sal U elke liewe mamma seën, haar vashou en haar hart net vol vrede gooi vandag. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, dankie. Geen meer. Kom ons gee ons sommer nog weer 'n hande klap. Yes. Yes.